graag praat oor superhelde. Superheroes. En iemand sal vir my vra, maar hoe verbind jy superheroes of jy weet, groot helde of superhelde met die Bybel? En daar 3 goedjies vanoggend gebeur. Die eerste was, toe ek hoor van Tannie Gerda in die kinderkerk, toe praat hulle van die helde van die Bybel. Ek dink, dis interessant. Iemand kom vroeër na my toe, hy sê vir my, en hierdie week het so baie dinge gebeur, ek is van 'n 0 na 'n hero toe. Toe dink ek, okay, dis cool. Maar donderdag aand, en dis waar hierdie hele superhelde ding vandaan kom, donderdag aand, my vrou het ons gesin uitgeneem, 'n bietjie gaan fliek, en was nie baie keen aan die begin nie, maar dit was ons familiedag uit, en jy weet, ons moet 'n movie kies, wat ons 12-jarige dogter kan kyk, en ons almal saam kan kyk. Ouers sal weet waarvan ek nou praat. In die verlede het ons soms gesplit, ek kyk saam met haar die movie, en hulle kyk, Lisma en die ouer dogter kyk die ander movie, maar nou donderdag aand was ons alleen in die cinema, ons 4. Die hele plek vir onsself. En ons sit daar, jy weet, met ons popcorn en al die klomp goed, en ons kyk movie. Ek gaan nie die movie se naam sê nie, maar ek het lanklaas my dogter so opgewonde gesien. Sy praat nou nog oor hierdie movie, want in hierdie film, in hierdie fliek, was daar hierdie superhero. Jy weet, iemand wat iets gedoen het, wat jy weet, net buitengewoon is. Nou die woord super sê bokant gewoon. Jy weet, nou ek gaan miskien 'n klein bietjie my ouderdom weggee, maar toe ek groot geword het, was daar ook superhelde op die TV. Want nog groot skerm was daar nou nog nie vreeslik nie, maar van die meer volwasse mense sal vanoggend 'n klein bietjie saam met my glimlag as ek hierdie name noem. Baie jare terug was daar 'n ou met 'n swart motor, sy naam was Knight Rider. Dit was van die helde wat op die televisie was. Bietjie, daar was ander manne wat die jonger mense nou sal ken, so Superman en Batman. En dan was hy die man van staal, baie jare terug. Die man van staal was verskriklik sterk, jy weet. So as jy nie van hierdie superhelde ken nie, gaan Google. Gaan vind 'n bietjie uit van hierdie mense. Maar jy weet dit het selfs vroeër, as dit het in my lewe begin, want toe ons op vroeër laerskool, as ons gaan 'n film gaan kyk het, en daai tyd was dit nog Bruce Lee, enigste films wat hulle gespeel het. So toe ons die films gaan kyk het, daai tyd, as jy uit die theater uitkom, dan gaan jy karate huis toe. Tot by die huis, jy probeer alles doen, wat hulle gedoen het. Jy sien, superhelde doen net iets aan 'n mens. Jy weet, Marvel is van die gewildste televisie, jy weet, studios, want hulle doen goed oor superheroes, oor superhelde. So ek wil baie graag hê as jy jou Bybel gebring het, kom ons lees in 2 Timoteus 1 vers 14. Superheld Timoteus. Superheld Timoteus. So 2 Timoteus 1 vers 14 sê die volgende. Het sê wat aan jou toevertrou is goed. Bewaar dit deur die Heilige Gees wat in ons woon. Dit staan in 2 Timoteus 1 vers 14. Wat aan jou toevertrou is goed. Bewaar dit deur die Heilige Gees wat in ons woon. So Timoteus kry hierdie briefie, hierdie woorde van Paulus, en Paulus sê vir hom, nou Timoteus is 'n jong man. Almal gebruik gewoonlik hierdie boek van Timoteus om te praat oor of leierskap, of jy weet hoe jong mense moet optree. Maar hierdie woorde kom van Paulus af, en Paulus sê vir hom, wat aan jou toevertrou is goed, bewaar dit. Die Heilige Gees wat in ons woon. En dis Paulus se laaste brief aan enigiemand. So hy skryf aan Timoteus en hy sê hierdie woorde. Nou jy sien, wanneer jy na 'n superhero movie kyk, of wanneer jy na 'n superheld 'n film kyk, dan is die superheld 'n super net omdat hulle iets het wat iemand anders nie het nie.
superhelde, as jy dit wegvat wat hulle het, as jy dit wegvat wat aan hulle gegee word, is hulle net gewone mense. So hier skryf Paulus aan Timoteus, hy sê vir Timoteus, jy het 'n pakket ontvang. Daar is iets, as ek die Engelse woord kan gebruik, daar is iets in jou gedeposit. Dit wat aan jou gegee is goed. En Paulus is modest as hy dit sê. Nou, 'n superheld, en ek wil dit stres, is net 'n superheld na aanleiding van wat jy gekry het. En die waarde van wat jy gekry het, bepaal van hoe groot die held jy is. Okay. So hoe groter dit wat jy gekry het, hoe groter is dit wat jy moet doen. So superhelde ontvang iets. So Paulus sê, dat jy het iets ontvang, Timoteus. En dan sê hy die volgende, en wat ek vandag met julle wil deel is, baie van dit is bekende waarhede, maar ek vertrou dat die Heilige Gees in jou binneste 'n paar koneksies sal maak. Dis waarvoor ek die Here vandag vertrou. Net 'n paar koneksies sal maak, wat jou nie net gaan opgewonde maak nie, maar wat jou gaan jou cape laat aantrek. Julle weet, superheroes het altyd 'n costume. Superheroes het altyd iets wat hulle aantrek. So nou, Paulus sê vir hom, jy het iets ontvang, en dan sê hy die volgende woorde, 2 Timoteus 2 vers 1 en 2. Jy dan my seun, nadat hy gesê het, jy het iets, sê hy die volgende. Jy dan my seun, wees sterk deur die genade wat ons in Christus Jesus het. Wat jy my voor baie getuienis oor verkondig het, moet jy toevertrou aan betroubare mense, wat bekwaam sal wees om dit ook aan ander te leer. Dra jou deel van die ontbering soos 'n goeie soldaat van Christus Jesus, 'n soldaat in aktiewe diens wat sy bevelvoerder tevrede wil stel, bemoei hom nie met die dinge van die gewone lewe nie. So Paulus kry Timoteus eers excited. Hy sê vir hom, meneer, binne in jou is iets groot. En toe begin hy en hy sê vir hom, luister, nou dat jy weet dat jy iets het, kom ek gee vir jou 'n paar instruksies. Kom ons praat oor wat moet gebeur met dit wat jy gekry het. So broers en susters, dames en here, vanoggend gaan ons 'n bietjie praat oor die instruksies vir hedendaagse superhelde. Jy gaan nou die vraag vir my vra, maar hoe het jy nou van Timoteus af beweeg na 'n hedendaagse superhelde? Die rede daarvoor is, jy sien, en miskien moet ek net gou dit sê, verlede week of 2 weke terug, sit ek by die huis een Sondag, ek gaan net so klein bietjie kwesbaar wees. Daar's niemand by die huis nie, en ek sit daar op 'n stoel. Hierdie oggend, ek staan op, en ek is baie eerlik, ek het lus vir niks doen nie. Tussen nothing. Ek sit op die stoel, en ek wil nie 'n worship song opsit nie. Ek sit daar, en my oë is oop, en ek kyk so voor my, en ek imagine dat die Here voor my sit, en ek sê die volgende, ek sê, Here, vanoggend het ek nie lus nie. Ek het nie lus om 'n worship song te luister nie, ek het nie lus om die Bybel te lees nie. Here, ek is jammer, maar ek voel vanoggend nie eens om te bid nie. Ek wil niks doen nie. En jy weet, terwyl ek dit sê, herinner ek sommer die Here aan alles wat verkeerd is in my lewe. Sê, dit weet jy lekker nie. Dit gebeur nie. Ek is nie seker van dit en van, jy weet, en ek sit daar en ek praat. Maar al wat uitkom is nie lekker nie, man. Maar dis hoe ek voel, en ek praat met die Here, jy weet, in hierdie goedjies, en terwyl ek so praat, gebeur die volgende. Ek hoor hierdie woorde, you need to cut ties. Ek dink, okay, what does this mean? En die oomblik toe ek dit hoor, en ek begin reageer, ek gaan later hierdie storie 'n bietjie verder gaan, maar die oomblik toe ek dit hoor, toe sê ek, miskien het ek bande gesmee met ander goed wat nie veronderstel is om gesmee mee te wees nie. And I started cutting ties. En iets het geshift, iets het beweeg, en so aan. Ek gaan later terugkom na dit toe. Weet jy wat het ek agtergekom? Op daai Woensdagoggend, toe voel ek dat die Here vir my sê, deesdae is daar nie meer die
volle voorkant aanval van die vyand nie, maar die vyand kom met wat ek nou noem sidewinders. En weet jy wat is 'n sidewinder? 'n Sidewinder is die volgende. 'n Sidewinder is 'n ding wat van die kant af kom en hy vra net vir jou so effens 'n vraagie. En jy weet, dink jy dat jy nog enige effek het? Ek dink, okay. En net as jy in die rede vir 'n sidewinder, as hy wil jou net van balans af kry. Wanneer jy van balans af is, dan probeer jy weer jou balans terugkry. Jy probeer weer, jy weet, jou balans, jy wil weer regop kom. En die oomblik wanneer jy regop kom het, jy het gedeel met daai, dan sal weet jy so ander enetjie. Ek dink dit die persoon waarmee jy 'n pad stap, gaan dit maak nie. Nog 'n sidewinder. Is nie direk nie, is so effentjies van die kant af. En jy is van balans af, soort van die hele tyd. Kan ek vir jy sê, waar dit my herinner het? In Timoteus 2 Timoteus, is die volgende. Weet jy wat is die agtergrond van hierdie storie? Paulus skryf aan Timoteus, en hy sê die volgende. Hy sê, luister, jy het iets ontvang, ek gaan vir jou instruksies gee, maar die agtergrond waarteen ek vir jou skryf is die volgende. Nou as jy gaan lees 'n bietjie in die woord. Net voordat hy met Timoteus begin praat, sê hy die volgende. Hy sê, almal wie in Asië, met wie ek 'n pad gestap het afvallig geraak. So Paulus sit met dieselfde situasie waarmee ek 2 weke gelede soort van gesit het. Paulus, jy het al jou tyd gespandeer, jy het alles ingesit, maar kyk net waar is die mense waarin jy belê het. They are nowhere. Kan ek ietsie sê vanoggend, broers en susters? Ons almal is op 'n plek waar daai goedjies sommer net so kom en jy wil krap en jy van balans af hê. Dit maak nie saak wat dit is nie, by die werk. Ek dink jy weet, dis goed genoeg nie. Ek het my beste gelewer en dan ewe skielik hoor jy net in jou oor, miskien moes jy nog 'n uur langer gewerk het. Dis 'n sidewinder. Jy het jou beste gedoen en dan gebeur iets en dit gooi jy net so van balans af. Nou Paulus, die vyand sê vir Paulus, man luister jy, niks wat jy gedoen het, werk nie. Almal, is in 2 Timoteus 1 vers 15. Ek is seker die vyand het in Paulus se oor gefluister. Vyand het 'n klompie goedjies vir hom gesê. En toe kom hierdie vraag by my op. En is 'n vraag wat ons almal mee gekonfronteer word een of ander tyd. Is dit die moeite werd? Is dit die moeite werd? Is dit die moeite werd? Maar ek het vir julle goeie nuus, want elke superheld in die geskiedenis het een of ander tyd daai vraag gekry. Is dit die moeite werd? So wat is die instruksies vir superhelde? Net voordat ek daaroor praat. Is daar enige superhelde in die huis vanoggend? Okay. Nee. Okay. Ek is 'n superheld. Kan ek vir julle sê hoekom ek 'n superheld is? Onthou jy, Paulus het vir Timoteus gesê, jy het 'n pakkie gekry wat goed is. Weet jy wat is die pakkie? Toe ek die Here in my lewe aanneem, toe word die evangelie, word my pakkie waarmee ek rondstap as gevolg van die genade van die Here. Kan ek weer die vraagie vra? Is daar superhelde in hierdie plek? Prys die Here. As jy die Here in jou lewe een of ander tyd aangeneem het, you have a deposit. Daar's 'n paar glimlagte. Jy het 'n deposito. Nou wanneer ek die instruksies gaan lees, wil ek net hê jy moet verstaan. Hierdie instruksies is nie instruksies om net 'n superheld te wees nie. Die instruksies wat ek nou met u gaan deel, is instruksies oor hoe ek hierdie pakkie wat binne in my is, ten volle kan uitleef en ek kan 'n superheld wees. Deur die genade van die Here. So, superhelde, julle by die huis, as jy jou pen gereed het, of as jy jou foon wil aansit en wil record, die eerste reël of die eerste ding wat hy vir Timoteus sê is, aangesien jy nou hierdie pakkie het, aangesien jy 'n superheld is, nommer 1, jy dan my seun, 2 Timoteus 2 vers 1, jy dan my seun, wees sterk deur die genade wat ons in Christus Jesus het. So die eerste opdrag is, hy sê, as gevolg van jou pakket,
be strong. As gevolg van jou pakket, be strong. Nou daai woorde, wees sterk. Baie eenvoudige woorde, maar Paulus beskryf dit so. 2 Timoteus 1 vers 9. En as jy dit nog nie in jou Bybel gehighlight het nie, please doen dit asseblief. 2 Timoteus 1 vers 9. Dis wat daar staan. En ek het so hier en daar het ek onderstreep. Hy het ons gered. En ek gaan hy woorde aansit. En hy het ons geroep om aan hom toegewy te wees. Dit het hy gedoen. Nie op grond van ons dade nie, maar op grond van sy eie besluit en die genade wat hy van ewigheid af in Christus Jesus aan ons geskenk het. Met ander woorde, en dit is so cool. Paar weke gelede toe ek daar sit, jy weet, en ek sukkel met hierdie goed. Toe kon ek hierdie skrif hier aanhaal. Hy het ons gered. Hy het ons geroep. Hy het ons aan hom toegewy. Kan ek vir julle sê? Die Here roep, die Here skei en die Here bestem. Die Here roep, die Here skei en die Here bestem. Maar dis deur sy genade. So hoe het ek 'n superheld geword? Yes. Hoe het ek 'n superheld geword? As gevolg van hy wat my geroep het. As gevolg van hy wat my geskei het. As gevolg van hy wat my bestem het. Dis 'n genade. Kan ek jy so herinner gou vinnig aan wat Gerda hulle vroeër gesê het by kinderkerk? Genade het vir Paulus geroep toe hy nog Christene vervolg het. Genade het vir Rahab geroep toe sy nog 'n prostituut in 'n vreemde land was. Genade het vir Gideon geroep toe hy weggekruip het amper onder in die wynkelder en daaronder weggekruip het. Toe hy nog bang was vir sy eie mense. Genade het vir Petrus geroep nadat hy Jesus 3 keer verraai het. So wanneer ek instap in die genade van die Here, dan is dit as gevolg van wat hy gedoen het. Sien, as die vyand my wil intimideer, as die vyand wil inkom en die vyand sê, but you're not worth it, then I say, I'm worthy in Christ. Wanneer die vyand sê, jy gaan dit nie maak nie, dan sê ek is tot alles in staat deur Christus wat vir my die krag gee. Want hy het my geroep, hy het my opgesit. Toe ek die sidewanders ontvang, weet jy wat het ek gedoen? Toe het ek my super kostuum aangetrek. Superman se kostuum was rooi en blou. Is ek reg? Ja, so rooi en blou. Spider-Man het min of meer amper dieselfde klere gehad. Ek weet nie hoekom blou en rooi so belangrik is in superhelde se uniform. Maar elkeen van hulle het 'n uniform gehad. Wanneer die vyand kom en hy sê, jy is nie goed genoeg nie, dan trek ek my super kostuum aan van die genade van die Here wat vir my goed is. Look at this, brother. Not at me. Look at the grace of God in my life that has transformed my life. Ek sit my superhero pakkie aan. So vanoggend, as jy die Here in jou lewe aangeneem het, jy kan sterk staan in die genade van die Here. So wanneer die aanvalle kom, hy sê, okay, you can come. But in the name of Jesus, ons kan dit doen. Die tweede gedeelte, staan sterk, wees sterk in. Trek jou pakkie aan. I know this is basic, but I just want to remind you of this. Trek aan. Trek daai pakkie aan. Tweede is 2 Timoteus 2 vers 2. Die tweede ding wat jy moet doen as jy sterk gestaan het, wat jy voor baie getuies hoor verkondig het, wat jy my voor baie getuies hoor verkondig het, moet jy toevertrou aan betroubare manne wat bekwaam sal wees om dit ook aan ander te leer. Kan ek dit net gou weer lees? Wat jy my voor baie getuies hoor verkondig het, moet jy toevertrou aan betroubare manne wat bekwaam sal wees om dit ook aan ander te leer. Voordat ons na die skrif kyk. Timoteus, jy het 'n pakkie ontvang. Daai pakkie is nie vir jouself nie. As 'n superheld moet jy daai pakkie vat en jy moet dit aan iemand anders gee.
Jy moet dit weggee. Die pakkie is nie vir jou nie. Dat jy gaan benefit. Maar die pakkie is eintlik vir ander mense. En ek wil die volgende, ek wil dit net so klein bietjie afbreek, dit is klein bietjie dieper gaan. Timoteus het 'n pakkie ontvang. Nommer 1, hy het ontvang. So Timoteus was bereid om te leer. Die tweede ding, jy kan net dit wat oordra as jy vrede gemaak het met wat jy het. Can I say that? Jy kan net dit met confidence oordra as jy vrede gemaak het met wat jy het. Ek gaan nie hieroor praat nie, maar ek wil net gou die volgende sê. Daar's so baie mense in die koninkryk wat ontevrede is met wat hulle het. Jy is ontevrede met jouself, jy is ontevrede met jou looks, jy is ontevrede met so 'n klomp goed. En as jy ontevrede is met wat die Here vir jou gegee het, kan jy dit nie met selfvertroue oordra aan iemand anders. Ek praat van die evangelie. Ek praat van die waarheid van die evangelie. So ontvang, dra oor, en dan moet jy leer. So ek wil so klein bietjie praat oor hierdie gedeelte. Die eerste ding wat ek wil sê is, Paulus sê, jy het 'n pakkie ontvang, jy moet sterk staan, maar die ding wat jy moet doen is, jy moet 'n gees van ontvanklikheid hê. Om te ontvang, moet jy oop wees om te ontvang. 'n eenvoudige voorbeeld, as mense by ons huis kom en ons wil hulle nie sien nie, jy weet, jy kan maar die deurklokkie die hele dag lê. Ons maak asof ons niks hoor nie. Okay, ons doen dit nou nie so nie, ek gebruik net 'n voorbeeld. So wanneer die deurklokkie lui en jy wil nie oopmaak nie, dan kan niemand van die buitekant af jou forceer om oop te maak. And this is a serious thing. Ons is veronderstel om oop te wees om te ontvang. Ek wil 'n vraagie vra vir almal wie hier sit. Super real. Het jy iemand van wie jy ontvang? Ek praat van 'n fisiese persoon. Het jy iemand by wie se voete jy kan gaan sit en by wie jy kan luister gereeld? Jy weet, is ek nog in lyn? Is daar 'n mentor, is daar iemand met wie ek praat? Die tweede ding is, as jy ontvang het, moet jy oordra. Nou, Mariet sal nou kan relate tot. Ons het MTP gedoen, Ministry Training Program, en ons het nou die ander dag klaar gemaak. Dit was 'n uitdaging. Maar die een ding wat vir my amazing was van MTP is die volgende. Die mense wat dit aangebied het, ek kon nie hele dag na hulle luister. Ek kon nie hele dag tyd in hulle teenwoordigheid deurbring. Dit maak nie saak wie dit was nie. En dit was so vaak pastore. Maar weet jy wat was die diep ding wat my getref het? Elkeen van daai mense wat gepraat het iets aan ons geïmpart. Weet jy wat impartation beteken? Dat ek 'n gedeelte van wat ek is aan jou oordra. Dis impartation. Is anders as net iemand leer. 'n gedeelte van wie ek is gaan na jou toe. En op 'n stadium het ons gespot, ek het gesê, as ek groot is, wil ek soos hy wees. En as hy groot is, wil sy soos hy wees. Dit klink baie weird, maar dit is impartation. Wanneer jy 'n superheld is, wanneer jy iets van die Here ontvang het, you need to share that with somebody else. Maar daar's 'n spesifikasie. Jy moet dit oordra aan mense wat ander mense kan leer. Jy moet dit oordra wat jy gekry het, moet jy oordra aan ander mense wat kan leer. Nou wanneer ons daai woorde hoor, dan dink ons in ons kop, jy moet kan teach van 'n blaai af en jy moet goed klink as jy dit doen. Dis nie wat hier staan nie. Wat hier staan is, in daardie tyd, die leermeester of die rabbi het vooruitgestap en die student het die hele dag agter hy leermeester geloop. As die leermeester soontoe gaan, dan gaan die student soontoe. As die leermeester dit doen, dan gaan die student soontoe. Met ander woorde, die student het alles gekopie wat sy leermeester gedoen het. Soveel so, dat vanaand as die student by die huis kom, is sy klere vol stof, want hy het in die stof van sy leermeester geloop. Wanneer Paulus hier sê, jy moet
ander mense, jy moet hierdie storie vir ander mense vertel, wat ander kan leer, dan praat hy eintlik van die volgende. Hy sê, vind mense, wat se lewens so van Christus skyn, dat ander mense se lewens ook gaan begin skyn. Vind mense, wat se lewe so Jesus praat, wat se lewe se aksie so Jesus praat, dat hulle nie eintlik eens nodig het om enigiets te sê nie, want mense kan sien Christus is in hulle lewe. Dra dit aan sulke mense oor. Maar ek wil net die volgende sê, jy moet iewers begin. Broers en susters, ek wil jy uitdaag. As jy nie jou geloof met iemand deel nie, dan beteken dit, wat jy ontvang het, bly sit binne in jou. Al is dit met iemand, en nou praat ek nie van iemand vertel net van die Here nie, ek praat van saam met iemand 'n pad stap. Vind iemand wat jonk in die Here is en sê, luister iemand, het jy iemand wat saam 'n pad saam met jou stap? Kom ek stap 'n pad saam met jou. Kom ons ontmoet elke week. Kom, ek gaan na jou toe kom. Ek gaan moeite doen. Ek gaan by jou uitkom. Ons gaan woord, ons gaan saam bid. As hy enige vrae, dis hoe ons dit doen. That is what impartation is. En vandag het ons superhelde nodig wat se kostuums nie in die kas hang. Ons het superhelde nodig wat 'n kostuum aansit en sê, met wie kan ek deel? Met wie kan ek praat? Vir wie kan ek oordra? Die derde stukkie raad van hoe ons hierdie positief kan beskerm is, dra jou deel van jou ontbering soos 'n goeie soldaat van Christus Jesus. Dra jou deel van jou ontbering soos 'n goeie soldaat van Christus Jesus. Ons het sopas by die slegte gedeelte van hierdie skrif aangekom. Want jy is nie net 'n superheld nie, jy is 'n soldaat. Nou die oomblik wanneer ons hierdie woord gebruik, soldaat, dan begin veg en beklei begin intree. Superhelde is nie superhelde vir die sake van die kostuum nie. Jy kan enige film oor 'n superheld kan jy gaan kyk. Een of ander tyd gaan dit waarvoor hulle geroep is, gechallenge word, uitgedaag word. Ek het fantastiese nuus vir almal. As jy vroeër jou hand opgesteek het as 'n superheld, ons gaan nou jou naam verander na soldaat. En daar staan in vers 3, en ek wil dit stadig lees, dra jou deel van die ontbering soos 'n goeie soldaat van Christus Jesus. Voordat ons eers by die soldaat woord kom, is daar 'n woord, ontberings. Dis nie 'n lekker boodskap vir die hedendaagse kerk nie. Hedendaagse kerk sê, kom na die Here toe. Dit sal fyn wees. Kom na die Here toe, jy weet, al jou issues sal uitgesorteer word. Sugar-coated gospel. Jy sal geen probleme ervaar nie, man. Kom na die Here toe. Dit sal goed gaan met ons, wat by die Here is. Dis wat hy beloof. Maar daar is 'n ding wat Paulus sê. Timoteus, vandat jy hierdie pakkie ontvang het, is jy nou 'n soldaat. Want superhelde word vervolg. Kan ek vir ietsie sê oor die agtergrond waarin hierdie ding geskryf? Paulus skryf oor Romeinse soldate. I want to paint a picture quickly. Romeinse soldate, dit is wat op 'n dag-tot-dag basis met hulle gebeur het. Hulle het daai hele area hanteer, want dit was groot. Hierdie soldate, en ek wil hê jy moet dit onthou terwyl ek van die woord soldaat praat. Hierdie soldate het 16 tot 22 kilometer per dag gestap. Met sy volle wapenrusting aan. Dis die wapenrusting waarvan hulle praat, van die borsharnas, allerlei klemane. Met die volle wapenrusting aan. Elke soldaat het 2 swaarde en 'n dolk gehad by hom. Terwyl jy stap. So jou wat jy aan het, hulle kostuum, plus hulle wapens, was om en by, jy weet, tussen 3 en 5 kilogram. Wat jy dra. Dan het jy nog 'n paar goedjies gedra wat jy nou nog moet eet en so aan. So hulle almal het 16 tot 22 kilometer per dag gestap. Reg?
Dis nie al nie. As hulle by 'n spesifieke plek gekom het in die aand, het hulle kamp opgeslaan, allerlei soldate. Nou praat ek van duisende soldate. Hulle het kamp opgeslaan. So almal het ingespring en kamp opgeslaan. Jy het die hele dag gestap, nou slaan jy kamp op. Môreoggend, 4 uur, 5 uur, dan sê jou kommande sê, ons moet afbreek. Dan breek hulle die hele kamp af. Pak het op, en hulle stap weer 16 tot 22 kilometer tot by die volgende plek. Dan slaan hulle weer kamp op. Nou daar was van die ongelukkige soldaatjies, wat nog nadat hulle die hele dag gestap het, moes hulle nou nog wag hou in die aand. So wanneer Paulus praat van hierdie soldate, dan is dit nie sommer so, jy weet, so nie. Dit was 'n harde lewe. Hierdie Romeinse soldate, jy weet, hulle sê hulle was so goed opgelei, dat 10 Romeinse soldate kon 100 mense teen wie hulle veg kon hulle oorwin, omdat hulle so goed opgelei was. En hierdie manne was gedrul, hierdie manne was uitgesorteer. Was 'n harde lewe van veg, wakker slaap, altyd op die uitkyk wees. En weet jy wat was hierdie storie met hierdie soldate? Soos hulle stap, was hulle altyd op die uitkyk vir as daar nie vyande is. Ek het sopas die lewe van 'n superheld beskryf. Want dames en here, ongelukkig het televisie het ons verblind van wat superhelde. Jy weet, hulle wen altyd, man. Hulle is cool. Superhelde vir Christus is ook cool. Maar ons in die koninkryk kan moeilike tye verwag. Sweet, bloed, moegheid, frustrasie, pyn. Want soldate gaan nie vir fotoshoot. Dit is 'n mooi picture. Hulle doen dit wanneer hulle soldate wil recruit. En wanneer ons aantree, wanneer jy bewus word van die pakkie wat die Here in jou lewe gegee het, en sê, okay, take a picture. Watter kant is my beste kant? It's not about a photo shoot, because we enter war. En op die foto's van die fotoshoot, is die uniforms kraak vas. Die knopies blink. Alles is in plek, jy weet, die beld is reg, alles is mooi. Maar wanneer jy op die slagveld kom, wanneer jy as 'n superheld aanteken, dan beteken dit ek is 'n soldaat. Ek gaan ontberinge. Ek gaan deur moeilike tye gaan. En dan staan daar, bemoei jou nie met die dinge van die gewone lewe nie. Vers 4. Ek het met 'n paar Daniel hulle was 'n paar weke gelede daar by hulle, en Daniel hulle het gesê wanneer jy die army is, jy kan net huis toe gaan wanneer jy 'n pas naweek het, dink ek, wanneer jy uitteken vir pas. Nou wanneer jy weggaan van die basis af, dan moet jy nog steeds jou weermagklere aantrek, as ek reg? Jy gaan weg as 'n troep en jy kom terug as 'n troep. As ek reg? Daai naweek kan jy doen wat jy wil, maar die oomblik wanneer jy gaan, dan gaan jy as 'n soldaat en jy kom terug as 'n soldaat. So die ding wat hier gesê word, hy sê, luister man, wanneer jy 'n superheld is, wanneer jy 'n soldaat is vir Christus, dan is jy net aan een persoon gehoorsaam, en dis jou bevelvoerder. As daai bevelvoerder aankom en hy sê troep, dan spring jy waar jy ook al is. Ek was nooit in die weermag nie, maar kan dit in my kop kan ek die prentjies sien. Jou bevelvoerder, en broers en susters, dames en here, ons bevelvoerder is Jesus Christus. So superheld, soldaat, maak nie saak wat jy dit noem nie, wanneer ek aantree vir diens, is my ore gespits vir my bevelvoerder. En Jesus se agenda sluit in, en ek was besig om klaar te maak. Jesus se agenda sluit in, en as jy wil iewers hierdie vragies wil neerskryf, dit gaan kom, ek het dit hierdie op. Die eerste dingetje wat ek wil vra is vir al die superhelde vanoggend wat hier is. Want elke soldaat is gewoonlik op assignment. Jy kan nie in die weermag wees
of 'n soldaat of 'n superheld wees en jy het nie 'n spesifieke opdrag nie, dan mors jy jou tyd. So die spesifieke opdrag, ek wil vir jou 'n vraagie vra. Waar is jou aanmeldstasie? In watter plek is jy gestasioneer? Waar is jy geplaas? So kom ons dink gou net vir 'n oomblik aan Ami vir 'n oomblik. En miskien moet iemand die antwoorde neerskryf soos ek sê, of soos ek die vraagie vra. Waar is jou aanmeldstasie? Waar is jy gestasioneer? So in hierdie geval sal ons sê, ek is in Mamasbury en ek is gestasioneer by die Shofar barakke. Of wat hulle ook al. Ek is in die Shofar kamp. Reg? So ek is 'n soldaat. Ek het aangemeld. Dan die tweede vraagie wat jy moet vra is, en dis 'n eenvoudige vraagie, is die volgende. Wat is die wil van God vir die situasie waarin jy jou bevind? As jy ook aan kliks en Shofar Mamasbury is, waarvoor is julle ook aan kliks in Mamasbury? Want daai roeping of daai doel van daai klompie mense, daai afdeling in die weermag is spesifiek. Almal wat in daardie afdeling van die weermag van Jesus Christus is, elkeen van hulle is geroep vir 'n spesifieke doel. Hulle is daar geplaas, want die pakkie wat jy gekry het is goed, maar daai pakkie is goed vir Mamasbury, is goed vir Boekantlik. Want as jy in 'n ander afdeling is, jy weet, as jy in Moreesburg bly, of jy gaan in Moreesburg as jy deel van daai afdeling, dan is die situasie in Moreesburg is anders. So jy kan nie net kom en jou kostuum afskud en dan kom staan en ons almal is de mekaar nie. Ons moet weet. Die situasie in Mamasbury is dit. En dis waarvoor dis wat die Here wil doen in hierdie plek en dis my rol. Kan ek dit 'n klein bietjie nader bring in jou eie huisgesin? Hoekom is jy getroud met die vrou waarmee jy getroud? Hoekom het jy die kinders wat jy moet hê? Wat is die pakkie wat jy moet oordra aan hulle? Because you've been called for a specific purpose in hierdie tyd. Die derde vraagie wat ek wil vra is, wat is jou rol in God se plan? En dis my kritiese vraag. Is jy 'n voetsoldaat? As jy aanvoerder van die leer? As jy 'n bespieder wat by die Here hoor om te kan sien? As jy 'n boogskutter? As jy een van die wagte in die nag? As jy 'n swaardvegter? Want elkeen van hierdie woorde wat ek hier het, het 'n spesifieke betekenis. Ek kon gesê het as jy 'n voorbidder. Ek kon vir jou gevra het, is jy iemand wat as jy evangelis is, iemand wat uitgaan en jy weet in die woord van die Here verkondig. Ek kon al die woorde hier ingesit het, maar ek wou soldaat terme gebruik. Want jy sien, jy kan hier bo kan kliks wees in Mamasbury en jy's deel van 'n afdeling, maar jy weet nie wat jy in daai afdeling moet doen nie. En die deposito wat God in jou lewe gemaak het, daai deposito is spesifiek vir die plek waar jy moet wees. Anders sou jy nooit in daai afdeling gewees het. So daar's 'n rede. So jy moet sterk wees en jy moet begin veg. Ons bevelvoerder is Jesus Christus. En hy is in beheer. Nou die vraag waarmee ek wil afsluit. Here, in nederigheid aanvaar ek dat U vir my 'n pakkie gegee het wat die res van die wêreld nodig het. Ek aanvaar dit. Here, ek gaan sterk staan in die genade want U het my gekies, U het my geskei, U het my bestem. Die derde ding, Here, is ek gaan dit wat U vir my gegee het, gaan ek toevertrou aan ander mense. En nommer 4, ek is 'n soldaat wat my verantwoordelikheid opneem. Maar die vraag is, waaroor gaan dit alles? 2 Timoteus 2 vers 8 en 10, en dis die laaste skyfie wat ek het. Ek gaan dit 2 keer lees. Onthou altyd dat Christus Jesus, 'n nakomeling van Dawid, uit die dood opgewek is.
Dit is die evangelie wat ek verkondig. Vir hierdie evangelie lê ek verdrukking. Selfs in boeie soos 'n misdadiger, maar die woord van God kan nie geboei word nie. Toe sê Paulus die volgende woorde in vers 10. Daarom verdra ek alles ter wille van die uitverkorenes. Sodat ook hulle die verlossing wat daar in Christus Jesus is en die ewige heerlikheid kan ontvang. En vers 10 weer lees. Daarom verdra ek alles ter wille van die uitverkorenes, sodat ook hulle die verlossing wat daar in Christus Jesus is en die ewige heerlikheid kan ontvang. Ek gaan alles bymekaar bring. Paulus skryf. Hy begin 2 Timoteus, begin hy met die volgende woorde. Hy sê, ek onthou jou ouma en ek onthou jou ma Louise. Onthou ek. Ek onthou hulle geloof. Ek onthou wat hulle gedoen het. Daai goed is nou in jou. So Paulus sê die volgende. Hy sê, Timoteus, jy het 'n pakkie gekry, nie vir jouself nie, vir volgende generasie. Broers en susters, in die koninkryk is die krag van die volgende generasie se getuienis lê opgesluit in die mense wie hier sit. En in die Heilige Gees wat in mense dinge sal doen. Jy sien, wanneer ons dit doen waarvoor die Here ons geroep het en ons dra dit oor met oortuiging en ons dra dit oor met die krag van die Heilige Gees, dan gaan die volgende generasies gaan beter doen as wat ons ooit gedoen het. And this is it. Paulus sê, ek ly nie net verdrukking vir myself nie, ek ly verdrukking vir die uitverkorenes. Ek ly verdrukking vir hulle wie nog gaan kom. So wanneer ek opstaan, wanneer ek my kostuum aantrek en ek sê, Here, ek is beskikbaar. Wanneer ek hier aansluit, wanneer ek op 'n Sondagoggend hier inkom, of wanneer ook al, wanneer jy met iemand praat, dan staan jy met jou kostuum deur die genade van die Here en jy sê, ek doen dit om eer aan hom te bring, maar dit gaan ego tot in ewigheid. There's a movie what it echoes in eternity. Waar hierdie ou so gefight het en so aan, ek kan nou nie die presiese woorde, maar wat ons doen in die koninkryk het egos tot in die ewigheid. As daar enige superhelde wat hulle posisie wil inneem, wat hulle army klere wil vuil kry, wat deur die sweet en die moegheid en goed nog steeds sê die Here is in beheer. Ek is so opgewonde, want ons het die geleentheid om dit te doen waarvoor die Here ons geroep het, tot sy glorie, vir sy heerlikheid, tot in ewigheid.